Goeienaand aan allemaal wat ingeskakel het om te luister na hierdie woordskool aanbieding. Nou op hierdie spesifieke oomblik mag jy voel dat jy jouself bevind te midde van onoorkomlike probleme en aanvalle wat teen jou opgestel is. Die woord sê mos, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar die owerhede magte teen bose geeste in die lig. Maar een ding moet ons altyd onthou, op jou reis na sukses in jou lewe, maak jy saak watter gebied van jou lewe nie, sal daar altyd onvermydelike hindernisse wees wat jy probeer terughou. Of het nou jou werk is, jou besigheid, jou studies, of dalk probleme by die huis. Ons allemaal gaan deur swaar kry oomblikke in ons lewens wat verg dat ons byna dagelijks struikelblokke moet oorkom. Maar as jy standvastig daartoe verbind is om alle struikelblokke in jou lewe te oorkom, beloof die Here ons bonatuurlike krag en bystand. Is dit nie wonderlik nie? Glo my, indien jy krag nodig het om te oorwin, of het nou geestelik, fisies, verstandelik of emosioneel is, is daar bonatuurlike bystand van die Here beskikbaar. Al wat jy moet doen, is om so gou as moontlik te nader tot God, en dan sal hy tot jou nader. Ja, ek het gesê so gou as moontlik, want probleme in jou lewe moet vinnig aangepak word, voordat dit 'n groter probleem word. Kom ons kyk na die woorde van Jesus Christus in hierdie verband. Openbaring 2 vers 17. Aan hom wat oorwin. Is dit nie wonderlik nie? Jesus praat in hierdie vers met almal wat struikelblokke het, almal wat op hierdie oomblik in worstelstryd verkeer by die magte van duisternis, jou werk, jou besigheid, jou studies, dalk is dit jou gesondheid, familiesake, jou emosies, ja, selfs 'n sonde dalk. Ek wil jou vanaand verseker dat Jesus is terdee bewus van elke aanval wat jy nou beleef en hy por jou in hierdie vers aan om in geloof vas te staan en weier om op te gee. Hierdie vers is eintlik 'n aanmoediging van Jesus dat jy moet vas staan. Openbaring 2 vers 17. Aan hom wat oorwin, sê die Here Jesus. Nou die woordjie oorwin kom van die Griekse woord nikao. En die Here gebruik spesifiek hierdie Griekse woordjie nikao. Nikao verwys na 'n oorwinnaar, 'n kampioen, iemand wat soort van 'n superieuse mentaliteit het. Kan jy sien? Jesus sien jou klaar as 'n oorwinnaar en hy moedig jou eintlik aan, hy por jou aan, my kind, jy moet oorwin want jy is 'n oorwinnaar, nikao. Jy is 'n kampioen, jy is iemand met 'n superieuse mentaliteit, beter as enige aanval van die bose. In die Griekse literatuur was hierdie woord nikao dikwels gebruik om te verwys na 'n opperste suksesvolle atleet. Die woord nikao was ook gebruik om te verwys na 'n militêre mag wat as oorwinnaar uit 'n stryd getree het. En wanneer hierdie atleet gewen het, het hulle uitgeroep nikao, nikao. En as hierdie militêre mag teruggekeer het met alles wat hulle in besit geneem het van die magte wat hulle verslaan het, dan roep almal uit nikao, nikao. Julle is opperste suksesvolle oorwinnaars. En vir ons as kinders van die Here, dui die woord nikao op 'n algehele oorwinning oor die magte van Satan. Die Here roep eintlik uit as hy jou kyk en sê, my kind, nikao, nikao, jy's 'n algehele oorwinnaar oor die magte van Satan. Weet jy dat hierdie woordjie nikao te gebruik in hierdie konteks, daag die Here jou uit om op te staan soos 'n magtige geestelike soldaat en die vyand wat jou van alle kante dreig te verslaan. Hy daag jou nie net uit om net dit te doen nie, maar hy beloof ook om jou van die nodige bonatuurlike krag te voorsien om dit te doen. Dis ook belangrik om daarop te let dat die Griekse woord nikao in hierdie vers verwys na 'n deurlopende, duratiewe optrede. Die Here sê, my kind, bly nikao, bly 'n superieuse oorwinnaar. Nikao verwys nie na die wen van 'n enkele stryd nie, dit verwys na die totale uitwissing van die vyand op daardie spesifieke oorlog in jou lewe. Nikao moedig jou aan om permanent en konsekwent vreesloos te weet in jou stryd teen die aanvalle van die bose.
En indien dit ons voortdurende onwrikbare doel is om duisternis te oorwin in elke moontlike sweer van die lewe hier op aarde, dan beloof die Here ons die volgende in dieselfde vers: aan hom wat oorwin, Nikao, sal ek gee om te eet van die verborge manna. Kan jy sien, ongeacht die situasie waarin jy jouself bevind, Jesus Christus verstaan elke stryd en die vyand wat jy in die gesig staar, en deur sy gees sal hy jou bemagtig om sterk te staan, om vast te staan, totdat die geveg gewen is. Die Here stel nie daarin belang om jou te help om bloot die geveg te wen nie. Hy wil hê jy moet die finale oorwinning behaal en elke dag in daardie oorwinning te wandel. Daarom beloof hy in hierdie vers bonatuurlike krag en voeding om jou die hele pad sterk te hou. Maar wat is hierdie manna waarna die woord van die Here verwys? Die manna wat Jesus sê jy sal eet. Om dit te verstaan moet ons teruggaan na die boek Exodus waar daar vir die eerste keer na manna verwys is. 'N paar dae, paar maande nadat die volk Israel uit Egipte getrek het, het hulle daar in die woestyn gekom en hulle kosvoorrade het opgeraak. Dit is toe dat die Here vir Moses sê daar in Exodus 16 vers 4. Toe sê die Here vir Moses, kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën. Dan kan die volk uitgaan en die dagmaat van elke dag insamel, sodat ek hulle kan beproef of hulle in my wet sal wandel. Hier is 'n paar dinge waarna ons hier moet kyk in hierdie vers. In die eerste plek sê die Here, kyk, ek sal vir julle brood uit die hemel laat reën. Nou daardie woordjie uit die hemel uit beteken alreeds vir ons 'n bonatuurlike voorsiening. 'N voorsiening wat die menslike oog nie kan aanskou, dis bonatuurlik. Dis kragtig, dis magtig. Dit kom van die Here self. Dan praat hy van brood wat sal reën. Nou daardie woordjie reën verwys na oorvloed. Dit was nie na 'n paar druppels nie. In hierdie konteks in Exodus 16 vers 4 praat daardie reën van deurdrengende reën wat die aarde benat en wat al die saad op hierdie aarde laat ontkiem en laat groei. Dit is waarna die Here hier verwys. En hoor net hoe stel die Here dit daar in Psalm 78, daar in vers 23 tot 25. En hy, dit is die Here, het aan die wolke daarbo bevel gegee en die deure van die hemel oopgemaak. Kan jy sien, 'n bonatuurlike voorsiening. En hy het manna op hulle laat reën, oorvloedig, nie druppels nie, maar dit het gereën en gereën elke dag, om te eet en die koring van die hemel aan hulle gegee, oorvloedig, né? En dan gaan hierdie vers aan in vers 25, hy sê, mense het die brood van die engele geëet, hy het hulle volop padkos gegee. Kan jy sien hierdie woordjie, brood van engele, verwys weer eens na iets bonatuurliks en die krag wat die Here jou gee om te oorwin. En daardie Nikao oproep van die Here aan jou, sê vir jou, my kind, ek sal jou brood gee, bonatuurlike krag gee, om staande te bly. Die Here weet, ons het 'n pad wat ons moet loop om hierdie oorlog teen die bose te wen. Het sy jou werk, jou besigheid, jou finansies, jou studies, daarom praat hy van padkos. Jy moet dit eet op jou pad na oorwinning. Nou weer eens, wat is hierdie verborge manna waarna die Here verwys? Ons het nou gesien waar kom dit vandaan en wat is die eintlike betekenis daarvan? Bonatuurlik, oorvloedig, iets wat nie die mens vir jou kan gee nie, maar die Here alleen. Dan kom die woord van die Here en hy sê vir ons daar in Johannes 6 vers 35 en Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom sal nooit honger kry nie. Ag, is dit nie wonderlik nie. Hy gaan verder daar in vers 48 en hy wys na hierdie manna wat die volk geëet het daar in die woestyn. Ek is die brood van die lewe, sê in vers 48. Julle vaders het die manna in die woestyn geëet en het gesterwe.
Dan gaan Jezus hier verder in vers 50, gaan hy praat van die brood wat neerdaal, hierdie verborgen manna. Dit is die brood wat in die hemel neerdaal, zodat als iemand van hierdie brood eet, zal hij leven tot in eeuwigheid. En die brood wat ik zal geven, is mijn vlees, wat ik voor die leven van die wereld zal geven. Kan je zien? Dus verborgen manna hierdie. Ons lees baie keer die Bijbel, maar ons sien nie die manna raak nie. Dus verborgen. Daarom komt de Heer en hij zegt: ik wil jou hierdie verborgen manna geven. Hoor wat sê die Heer daar in Johannes 1. Van vers 1, in die begin was die woord en die woord was bij God en die woord was God. Hij was in die begin bij God. Alle dingen het hierom ontstaan en sonder hom het niks ontstaan wat ontstaan het nie. En hoor wat sê hy dan hier in vers 14 en hier die woord waarvan hy praat, hier die verborgen manna het vlees geword en het onder ons gewoon. Hy het sy plek ingeneem, hy het positie ingeneem onder ons en het sy heerlijkheid aanskou, een heerlijkheid soos van een enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid, kan hy sien. Dis verborgen manna waarvan die Heere hier praat. Sy woord, in die begin was die woord. Ek is die brood van die lewe. Hierdie woord het vlees geword. En dan kom Jesus verder en hy sê, as jylle my vlees nie eet nie, is jylle nie deel van my nie. Hy kom by die instelling van die nagmaal, daar by die dag toe die Pasga saam met die volk, saam met die disciples gevier en sê, neem eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit elke keer wat julle doen, tot gedagtenis aan my. Dis verborgen manna, wanneer jy en ek glo in die woord wat sê, bid vir een sieke, maar het word manna, wat hier allemaal gesien kan word, as ek my hande op een sieke plaas, en ek bid vir hulle, en die Heere maak hulle gezond. Dis verborgen manna, as ek glo in die woord, maar is manna, wat hier allemaal gesien sal word, nie meer verborgen nie in my lewe, hoe ek dinge doen, waar ek dit doen, en wanneer ek dit doen, wanneer ek een woord spreek en vir die berg sê, hef jou op en gaan werp jou in die see, dis daar die manna, die verborgen manna, wat openbaar gemaakt word, voor allemaal om te sien, daarom sê die Heere, ons moet nie kou, ons moet oorwin, ons moet aanhou, tot ons finaal oorwin, wat het, want is een woord van God wat werk, dis manne van God wat werk, vir die wat daarin glo. Jezus beloof ons in hierdie vers, daar die bonatuurlijke kracht en voeding, om jou die hele pad sterk te hou. Die Heere Jezus het ook gesê in sy gebed, daar in Matteus 6 sê hy, gee ons vandag ons dagelikse brood. Hy het vir die volk Israel gesê, elke ochend moet hulle uitgaan en die manna optel, genoeg vir daar die dag. En daarom moet ons gehoorsaam wees, om ook in die woord van God die manna te soek, wat hy vir ons gee, om vandag standvastig te wees, om morgen standvastig te wees. Elke dag moet begin, na die soeke, na die verborgen manna, om het te eet, om het te lees, om het te mediteer, en dan om het uit te leef. Gee ons vandag ons dagelikse brood, zodat ons oorwinnaars kan wees, wat die Heer het gesê, hy wat oorwin. Ek dank die Heere vir die verborgen manne van u woord. Daar die verborgen manne wat ons elke dag kan eet. Ons is honger na u woord, o Heere. Ons is honger na die verborgen manne, o Vader. En dat ons het kan eet elke dag, dikwels as wat ons kan, het u self gesê, o Heere, met die wete dat u gee ons daardeur die krag, die voeding, om meer as oorwinnaars te wees. Ek dank u daarvoor in die kostbare naam van Jesus. Amen. Al val 1000 om ons, wie is bang? Ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te
harte stem. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam. Maar het vergeet hoe God sy kinders deur woestyne lei, met ons voete vasgeanker in sy woord, sal ons die beloofde land gaan kry. Deur sy gees, ons God het hier die oorlog klaar gewen. So laat ons dan mekaar se hande vat, om soos een man saam te stem. Ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, teen ons wees. Ons sal staan, ons sal staan, ons sal staan, ons sal glo, op ons knie, met ons oë na bo. As God dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Ons sal staan in sy naam.